Okay, wat julle gaan sien, daar gaan 'n scoreblokkie opkom en wat ek graag van julle wil hê, is om vir my 'n score te gee vir die fotos en dan hier in die agtergrond dan werk ek die gemiddeld uit en dan sit ek die score vir julle in. Kan julle die foto sien? Nog nie? Daar sê. Sien nog net die score sheet. Daar is hy. Okay, die sy score sheet is nou net in die pad. Skuif hom, klik op bo op die grys en skuif hom. As hy, dankie. Okay. Agulhas Kafee met suidelike kafee, mees suidelike kafee. Okay. Pieter, as jy vir ons iets kan sê en dan gaan Karin ons ook help en Muriel en Chris, do you guys want to help us tonight with a comment on a photo? Each one will get a chance to comment on a photo. It just makes it easier. No, we're just spectators. We're enjoying it. Thank you. Okay. Thank you. So dan gaan dit net Pieter, ek en Karen wees. Wie wil nog 'n bietjie beoordeel? En Kitty het gesê sy sal ook iets sê partykeer as ek haar vra. Lisa, julle kan almal score, hoor. Ja, Muriel en Chris, please, you must score, eh? Otherwise it throws our totals out. Everybody must score and then press the submit button. Okay. Kitty, jy score ook, né? I closed our score sheet, sorry. Okay, naughty, next time. Where is it? I don't know where. Don't worry, Muriel. It's okay. Next one. Okay, gaan aan, Pieter. Okay. Mag ek net gou sê, mense mag nie vir hulle eie foto's stem nie, hoor. O ja, natuurlik. Dis vanselfsprekend. Ek sê dit vir die mense. Vote for your own photo. Not at all. Okay, carry on. Kan ek begin? Hierdie is straatfotografie. Ek was ook al by hierdie plek gewees, Howe. Ek weet nie wat hulle met die kleur gedoen het hierso nie, maar ek hou baie daarvan. Dit is heeltemal anderste. Dis nie normaal nie. Dit kan actually eintlik amper altyd reality wees, want hierdie kleur lyk van die, ek bedoel, die Coke sign daar is gewoonlik rooi. Maar ek kan nie onthou wat die regte kleur van die Agulhas Kafee was nie. Maar hierdie is 'n lekker relaxed straatfotografie sien. Die meisiekind wat hier stap, die familie wat daar wag vir kos en als. Wat my al tref van die foto is die gebruik van die kleur hier. So ek weet nie hoe dit gedoen is nie, maar dit is baie effektief. Baie mooi. Dankie. Kaktusse, Arizona. Kyk, dit is 'n mooi landskapfoto hierdie. Hy is mooi helder, blou lug met die groen, baie groen. Is mooi in fokus. Is geen probleem met hierdie foto nie. Alles is regtig 'n baie goeie foto vir 'n selfoonfoto. Is pragtig gedoen. Wel gedaan. Dit is Elf en Nico. Potch Campus. Okay, ek gaan hierdie een maar vat. Argitekfoto, baie mooi gesien, baie simmetries. Ja, Fotograaf het op die regte plek gestaan. Ek sal miskien dalk net 'n bietjie meer aan die water gewerk het, maar vir selfoonfoto is dit goed genoeg. Dankie. So 11 vir Andri. Middernag op die perron in Indië. Julle, kan ek maar sê hierdie foto is vir my baie mooi, Karen. Yes. Hierdie sal ook seker gaan onder straatfotografie, definitief net so. Hierdie klomp relax so lekker hierso, dis nou net nie waar nie. Almal onder die kombers en die blou daar agter trek mense aandag. Dit kontrasteer baie mooi met die kleur van die kombers hier voor. En dan dit maak my lus om ook onder daai kombers in te klim. Dit lyk baie lekker. Baie baie goed gedoen. Baie mooi straatfotografie. Die ou se elleboog is miskien effentjies naby aan die kant van die prentjie, maar hy is nog binnekant, so dis oukei. Baie mooi. Dankie. Dit was Karen se foto. Storm Sky. Dit is 'n baie interessante foto hierdie. Is baie goeie hoek, baie die driehoek, verskillende driehoeke actually. Ek sien nou eers al die driehoeke hier, so daar's baie driehoeke. Dis 'n regtig interessante foto. Ek hou baie van hierdie foto. Goed raak gesien, uitstekende foto. Wel gedaan. Se 11 Gemma. Wintertrein. Ek hou vreeslik baie van hierdie foto, die weerkaatsing in die water van die trein, die sneeu, die lig, die bome. Dit is regtig, die fotograaf was op die regte plek toe sy hierdie foto gevat het, of hy die foto geneem het. Ja, ek sal net so 'n bietjie editing gedoen het hierso by die stokke. Jy mag jou foto's edit. Maar oor die algemeen is dit 'n pragtige foto, baie goed gedoen. 12 vir Diedre. Boksburg taxi. Goed. Okay, Pieter. Ek kan nie. O, jy kan nie. Karen? Okay. Ja, ons kan net raai wie se foto hierdie is. Dit is verskriklik interessante voertuig hierdie. Ja, emosionele mooi foto vir my, sê iemand hierso. Sorry. Dit is baie waar. As mens kyk na al hierdie poppe hier in die horings en die, ja, dit is, ja, hierdie, dis 'n storie vertel foto hierdie of note. 'n Baie goeie foto. Mooi geneem, mooi in fokus, mooi helder, uitstekend, wel gedaan. Net al die werk 2 jaar aan hierdie ding van hom. Hy is nog nie klaar nie. Is dit 'n regte foto, Pieter, of sy? Nee, hy staan daar. Dis nie 'n Photoshop foto die nie. Nee. Yes, like. Jy moet hom binnekant sien. Huh? Dit lyk of daar 'n spook binne is hier in die passasierskant. Ja. Jo. Ek kan nou sê dis 'n composite. Ja. Kom ons gaan aan. 'n 50 layer composite. Ja, jy beïndruk ons. Taj Mahal. Ek hou vreeslik baie van hierdie foto. Dis my droom om eendag daar te staan soos Prinses Diana op daai stoeltjie te sit, maar ek sien daar's heeltemal te veel mense daar om daai droom waar te kry. Maar dit is vreeslik mooi, die plek is mooi, die toeriste sal daar wees. Altyd, tensy seker vreeslik vroeg in die oggend gaan, maar dis seker ook nie moontlik nie. Maar dit is vir my regtig, die weerkaatsing is mooi, die kleur van daai swembad of die dis nie swembad nie, dit is maar net 'n waterarea. Maar dis baie mooi. Nee, is baie goed gesien. Baie baie goed gesien. Dankie. Grand Bay Mauritius. Ek staan nou en meet met my oog of daai horison reguit is, soort Hy is van. reguit, Pieter, ek het hom getrek. Het jy hom gekyk? Okay. Ek hou van die bootjie hier voor met die blou wat die kleur van die prentjie uitbring hierso. So jou oog gaan na die bootjie toe en dan kyk jy na die res van die sien daar agter. Ja, hierdie donker kol hier voor beteken nie jy is veel vir my nie, maar dis hoe dit daar gelyk het. So jy kan hom ook nie uit, daar gebeur iets nou hierso. Okay. Kan hom ook nie uitkrop nie, want hy oor is 'n skaduwee hier oor die water lyk vir my. Die bome aan die agtergrond, daar's 'n bietjie van 'n halo bo op die bome. So ek wonder of hy nie miskien oorgesharpen is nie. Ek praat maar net, die wolke is mooi. Ek kan sien toe jy die ding afgeneem het, dit baie mooi gelyk daarso. Nou, hoekom is jy nie 'n mooi blond met 'n bikini hierdie bootjie hier voor nie? Dit sou die ding gemaak het. Maar ons verskoon dit nou maar. En dis 'n pleasing holiday prentjie en ek regtig, ek hou daarvan. Dankie. Nee, Pieter. Yellow Road. Julle moet onthou, dis selfoonfoto's, né? Dis 'n mooi eenvoudige foto. Less is more sê hulle altyd. Hy is mooi in fokus, mooi uitgeblur aan die agterkant. Is 'n netjiese foto. Mooi gedoen. L vir Louis. Louis, wanneer was jy Texas toe gewees? Rose. Vir my beurt. Pragtig. Ek hou van hierdie refleksie op hierdie swart bord. Ek hou van die kleur van die roos. Dis pragtig mooi, skerp foto. Die agtergrond is goed gehanteer. Nee, dis eksie perfeksie hierdie foto. Baie goed gedoen. Is daai kolletjie hierso tussen die twee, is dit op my skerm of is dit op die foto? Aan die linkerkant tussen die twee rose is daar 'n wit kolletjie. Ja. En dis die Daar is 'n paar sulke kolletjies op die foto. Ja, maar daar is nog een daar aan die ander kant. Ja, so haal hulle maar uit. Iemand gaan dit optel. Maak so. Out in Nature. Wat sy titel, Tina? Dis Out in Nature. Out in Nature. Okay, ek soek na iets wat in fokus is hier so op my skerm sien ek niks in fokus nie. Dit lyk na 'n trein wat daar agter staan, 'n trein en met daai twee skerp ligte daarso, dis nie vir my nature nie, maar ek weet nie hoe die Kyk jy skeef of is die ding uit fokus uit? Hierdie tou wat hier afkom uit die boom uit, pla ook so bietjie. Hier het nou wel 'n inleidende paadjie wat seker na die trein toe loop. Ek sukkel om dit met nature te vereenselwig. Hier regs bo is daai wit streep daar so, is 'n tak of iets wat daar is. Die ding moet bietjie skoon gemaak word en daar's highlights tussen in die mik is daar baie skerpste en daai twee skerp ligte daar plaas so bietjie. En ek sien nog steeds nie iets wat baie skerp is op my skerm nie. Dankie, Pieter. Sparkle Love. 'n Interessante foto om af te neem met 'n selfoon hierdie, dis baie gewaagd, ek het dit nog nooit probeer nie. Ek het nie eens geweet mens kan dit reg kry nie. Ja, dis 'n baie goeie poging. As mens dit weer doen, dis regtig 'n mooi poging. Maar as mens dit weer doen, miskien en mens wil die mense in die agtergrond wys, dan miskien net probeer om die voete ook in die prentjie te kry. Ek weet nie of is hulle in die prentjie, is die onderste deel. Is die onderste deel in, julle? Kan nou nie sien nie op my skerm nie. Nee, hy is afgesny. OK. Dan miskien net die voete dan ook in die prentjie te kry en bietjie meer aan die bokant af te sny. En om 'n bietjie nouer te krop aan die kante, want daai is half dooie spasie. Maar dit is regtig 'n baie interessante foto. Wel gedaan, dit is goed gedoen, maar nee, ek het nie geweet mens kan dit afneem met 'n selfoon nie. Grabbing Sunset. Ek hou van hierdie silhouetfoto. Die lig is verskriklik mooi met die sonsak, die hond en die water, alles maak vir my 'n baie mooi foto. Ja, die wolke, alles is sag, netjies. Nee, is 'n goeie selfoonfoto. Dis Elfe Marie. Struisbaai se hawe. Skoor. Oulike landskapfoto. Die boot hier voor, eintlik is alles is skerp. Baie mooi wolke daar agter. Kom ons begin agter. Dan het jy die ryhuise daarso en dan die bote hier op die water. Kontrasteer mooi, dis die groene en die rooie en die bloue. So alles is drie bote, alles is mooi beplan. Goeie, jou oog gaan van die groene af, dan gaan na die ander bote toe en dan gaan hy daar na die landing toe en dan kyk jy daar na die huise daar agter. So dis 'n mooi komposisie vir 'n landskap. Sorry, ek wens ek was ook daar gewees. Okay. Pragtige Janiek. Dit is 'n mooi portret hierdie. As ek kan baie mooi model, mooi in fokus. Dit is baie mooi geneem. As ek enige advies kan gee, sou ek sê om die model dalk meer op 'n ander hoogte, al bietjie hoër af te neem. Hoe kan ek sê? Of miskien meer van haar arms, van haar elmboog boontoe af te neem. Ek dink nie dit is baie vleiend om 'n vrou so af te neem hierso in haar krop, is soort van in die middel van 'n foto nie. Ek weet nie, dit is net my persoonlike gevoel. Maar verder, dit is 'n mooi foto. Clarence? Pragtige landskapfoto. Clarens is maar een van my favorite plekke. Ek mag seker nie favorite sê nie, maar ek hou van Clarens. Met die berge, die refleksie hierso van die wolke en hierdie stroomwater, plaswater, is baie mooi. Ja. Ek weet nie of julle weet nie, maar julle mag julle foto's in Photoshop invat en julle kan so 'n bietjie dodge and burn en alles doen wat jy met 'n gewone kamerafoto doen, kan julle daar met jou selfoonfoto ook doen. So hierso kan jy maar werk 'n bietjie met speel met die dodge and burns vir 'n landskapfoto. Maar is goed gedoen in elk geval. 'n 12 vir Andri. Ek wil net vir julle wys hoe dit lyk. Van my kant af, ek kan glad nie sien wie skoor nie. Ek sien net hoeveel het 11 gedoen en hoeveel het 12 geskoor en hoeveel het 13 geskoor. So ek kan nie name sien nie. Waar is ons? My November Papaver sê, my November Papaver. Pieter? OK, ek beloer die ding en ek soek iets skerp hierso. Tada! En ek loer en ek loer. Dan sy my skerm heeltemal uit te sien ek regtig nie veel iets wat pinsharp hierso is nie. Ek dink die geel in die middel sou veronderstel wees om skerp te wees. Ja. Is dit my skerm of is daar iets wat nie skerp is nie? Ek weet nie. Maar die goeie komposisie, ek hou van die blare so om die geel, whatever it is, papaver middelpunt daarso, dit is goed gesien, goed afgeneem. Maar ek sien net nie, hy kon skerper gewees het vir my. Dankie. Misty Duck. Hierdie is vir my regtig 'n pragtige foto. Baie baie mooi. Die angle van die foto is baie goed gedoen. Die water wat so blink, die mistigheid aan die agterkant, die kleur van die eende se vere, dit is regtig, dis 'n fantastiese foto hierdie, regtig pragtig. Geluk aan die fotografie. Dis 'n 12. Ou Fort. Ek weet vandat Sarel met ons gepraat het oor karrefotografie, sien ons nou baie meer karre. Maar hierdie is 'n besonderse kleur kar en dis ook 'n besonderse foto. Wat tipe kar bedoel ek? Dis 'n besonderse maak van 'n model van 'n kar. Ek hou van die voorste plaat ook. Ek sien die agtergrond is donker gemaak, ja. Ja, ek hou van die foto. Hier aan die linkerkant se wiel kan jy maar net daarso, daar's wit. Ons moet net daai wit wegvat. En hier se voor ook 'n paar kolletjies ook. Maar verder, ja, hier is hele paar foto's, kolletjies op hierdie sementplat. Ja, sal maar reggemaak moet word. Maar dis 'n baie goeie idee. Ek dink die kar sal goed doen in 'n kompetisie. Ons is nou halfpad met die foto's. Ja, ek kan hierdie naam nie uitspreek nie. My Ranger Ford over. Julle sal maar sien. Nee, wie praat? Jy. Was dit ek? Okay. Hier is 'n moeilike een. Ek kyk na hom as 'n landskapfoto. Dan kyk ek wat is jou point of interest. Dit kan seker hierdie gebou hier voor wees en dan het jy in die middel 'n klomp huise en dan die lig wat skyn op die kranse daar agter. Damn. Hy het 'n redelike score gekry. Hy's net bietjie besig vir my. Goed gesien. Ek dink as jy daar was en jy het dit gesien soos dit hier so lyk, sou jy gesê, "Hel, hierdie foto moet ek neem." Mens moet ook in ag neem dat dit 'n selfoonfoto is. Hier aan die linkerkant, hierdie wit square hier so deel van die gebou dra nie by nie. Dis 'n blank stuk in die foto in. Ek hou van die lig teen die kranse daar agter. Dit lyk redelik skerp. Maar hy is bietjie besig. Pieter, daar is ek dis 'n fort wat daar op die berg gebou is. Okay, daar sien ek dis 'n fort, ja. Okay, maar is bo op die berg gebou, né? Nee? So dit baie baie goed, baie mooi. Maar ek bly by my bietjie besig en ons hier 'n donker swart kol hierso aan die regterkant so in die middel waar daar nie veel in is nie, wat ook bietjie pla daarso. Okay, maar die scene is goed. Help my 'n bietjie met daai titel, asseblief. Jodhpur. Mehrangarh. Mehrangarh Fort over Jodhpur. Okay, dankie, Nick. Eiland sonondergang. Hier is 'n pragtige kleurvolle foto. Is mooi, die horison is reguit. Dis net jammer die boom is reg in die middel van die prent, van die foto. Dis altyd beter om 'n boom so bietjie meer aan die kant te sit, maar verder is dit 'n baie mooi foto. Maar ek kan sien van die son was in die pad, nê. Nee. Maar ja, baie mooi. Okay. Dandelion. Joe, super skerp. Baie goed afgeneem hierso. Ja, kyk, dit is Elsa se spesialiteit, maar ek weet sy sit nie selfoonfoto's in nie, so ja, nee, baie skerp en die diepte van veld is goed gehanteer. Is baie goed, hoor. As ek jy is, sal ek net 'n bietjie op die curves layer om net so bietjie donkerder te trek. Dis asof hy net 'n bietjie bright is, maar ja, nee, is baie goed gedoen. Okay. Plekkie. Okay, ek neem lately baie honde af en ek neem baie border collies af. Nou as jy wil detail in die swart kry, trek jou shadows bietjie op. Dit gaan nie die wit affekteer nie, maar die skaduwees gaan vir jou hare detail in sy lyf gee. Ek weet nie wat maak vlekke hierso nie, hy staan op. Is 'n aksiefoto van die hond. Ek kan nie sien of ek kan nou nie blink in sy oë daar nie, want dit gaan moeilik wees om dit te kry. Maar daar's nie so op die oomblik is daar nie detail in die swart hare op sy lyf nie. Lig die skaduwees en jy sal sien wat se verskil dit gaan maak. Probeer dit gerus. Chasing snuggle up on his chair. Ja, hierdie is 'n emosionele foto. Iemand het hierdie foto geneem van 'n hondjie waarvoor sy baie lief is. Pragtige oogies wat heeltemal in fokus is en mooi blink is. Is 'n baie mooi foto, wel gedaan. Sy 11 van Monique. Lig in die storm. Baie goeie naam vir hierdie foto. Baie app was baie goed gesien. Die fotograaf het op die regte plek gestaan. Ek hou van die wolke agter die ligtoring. Oh nee, dit is 'n baie mooi foto. Ek sal hom dalk net in plaas van 'n portretstel, sal ek dalk 'n landskapfoto van hom geneem het, maar soos hy is, is baie goed gedoen. So 12 vir Wynand. Best Friends. Ons laaste foto voordat ons oor gaan tema toe. Pieter? Ja, 'n wit en swart foto. Die conversion is redelik goed gedoen. Jy kan bietjie meer kontras gee. Okay, om die detail in die hond te kry, lig net weer die skade wees. Jou highlights kan jy bietjie drop. Dan sal daar meer, en dan hierdie groot stuk wolke hierbo kan, meeste van dit kan afgesny wees, en dan ook 'n stukkie onder die voet. Shame, maar self voet het seer gekry. 'n stukkie onder die voet afsny en dan 'n groot deel van die wolke daarbo afsny. En dan dit sal die foto verbeter. Dis 11 vir Marie. Okay, ons gaan oor na die tema toe en die tema was gewees Kersfees. Kersfees in die Vrystaat. Hierdie is 'n pragtige Kersfeesfoto. Dit is so mooi. Dit is so mooi toneel. En dit is mooi geneem. Alles is in fokus. Dis goeie lig. Is mooi kleurvol. Is goeie komposisie. Wel gedaan. Pragtige werk. De 12 vir Sari. Kersliggies tonnel. En aangeneem, gaan jy praat? My ekskuus, Pieter. Okay, nee, laat waai. O, okay. Nee, ek is mal oor Kersfees liggies en hier is natuurlik 'n tonnel gemaak met die liggies, die verskillende kleure. Jy kan reg deur die tonnel sien. Het is baie mooi. Ja, en het lyk redelik skerp. Ja. Maar ek hou hiervan. Dit is 'n goeie poging. 12 van Nico. Kies, kan ek dit vinnig sê, as julle baie mooi kyk op die regterkant, daar is soos 'n aapie daar so en tot nou toe weet ons nie wat was die doel van daardie mankie, daardie aapie daar nie. Jy kon daar instap in die middel van die tonnel regs en dan het jy gekyk na hierdie aap. Iets van die Chinese. O. Is dit nie jaar van die aap nie? Nee, is Tiger of the Year. Or the Year of the Tiger, sorry. O. Okay. Monty? Is dit ek? O, dit is so mooi. Waar kry julle hierdie beautiful foto's? Dit is so pragtig. Ek gaan hier skoor. Dis ook 'n pragtige komposisie, goeie lig, mooi in fokus. Baie pragtig raak gesien. Uitstekende foto. Wel gedaan. So 12 vir Annelie. Vader Pieter. Ek wil hom liewer nie judge nie. En jy sal maar moet. Ja, nee, ek weet. Dis 'n briljante foto. 'n Skerp, pragtig. Ek kan Pieter se oë duidelik sien. Die seentjie met die bal is net so 'n duidelik foto. Die sterretjies wat daar afhang is baie goed. Is baie mooi, nê. Nee. Maar Pieter maak 'n uitstekende Vader Kersfees soos dit is. Dis 'n goeie foto. Die 12 vir Karen. Christmas tree. Is dit nou Pieter? Ja. OK, eerste ding wat ek sien, wat ek nie sien nie, is 'n raampie om die foto. Onthou as jou foto 'n swart agtergrond het, sit vir hom 'n 1 piksel grys raampie om, sodat mens kan sien waar die foto begin en waar hy eindig. Hierdie is 'n oulike Kersfees foto. Jy kan sien die kersboom en die refleksie en alles is daar wat jy daar wil hê. Vir 'n self in ag geneme dat dit 'n selfoonfoto is, is alles mooi skerp. So mooi gesien as 'n Kersfees foto. Gee hom net 'n raam asseblief. 12 vir Diedre. Christmas celebration. Ja, dit lyk so lekker. Yes. Baie mense eet nie. Wow, my mond water. Dis wat ek koek. Ja, hy is so mooi. Die komposisie van hierdie ding is, dit is net so mooi en die wit is nie uitgebrand nie en die tinsel is nie uitgebrand nie. Dit is net 'n baie pragtige foto. Ons het baie mooi Kersfeesfoto's hierso vanaand. Baie mooi. Die 12 vir Ingrid. Kersfees is nog ver. Ja, ek weet nie, ergens het ek in die reëls gelees, ons kan nie teks of print op 'n foto gebruik of iets nie. Nie dat dit ingesit is nie, dit is so afgeneem. Gewoonlik moet jy maar, as jy so iets afneem, moet jy die foto jou eie maak. Maar ek dink dit is nog 'n oulike idee, die countdown to Christmas vir die 6 days. Maar by PCSA sal hulle sal dit nie daar toelaat nie. As jy nou 'n ma en 'n pa en 'n kindertjies gehad het, wat jy voorgestaan het, wat na die sign gekyk het, dan was dit heeltemal wettig geweest. Weet, dan is daar 'n human interest in die foto in. Hier is basies iemand anders se kuns. Ja, dit is waar. Snowman. Wie sin is hierdie? Is dit Pieter? Pieter. Okay, jy moet mens in ag neem dat dit 'n selfoonfoto is. Die fokus spring van links na regs, na op, na af en die idee is fantasties. Die twee mannetjies met die ding daar in die middel. Is drie goed wat in die foto's is wat reg is. Hier is baie kort fokus hierso. Want aan die regterkant van die regterkantste een en aan die linkerkant van die linkerkantste een is hy skerp, maar soos jy dieper ingaan, raak hy uit fokus uit. En die agterste een het blykbaar oorgeleen vorentoe, want die boonste deel is skerp, maar die onderste deel is totaal uit fokus uit. So die idee is goed, maar ek dink die fokus pla bietjie hierso. Dankie. Christmas. Ja, dis baie mooi. Dit lyk na 'n tipiese NG Kerk toneel. Baie mooi met die blou komposisie en die kersse en die blomme. Dit is baie mooi. Is mooi in fokus. Is bietjie, ek sou sê bietjie te veel spasie hier aan die linkerkant en bietjie afgesny daar aan die regterkant die blare. Maar verder is dit 'n baie mooi poging. Pragtig raak gesien, die stel. Ja, Elfie stel. Christmas time in the streets of Austria. Ja, ons het nog net 3 foto's oor. Wat is net stem hierso? Vir my is die foto nie baie skerp nie, maar dit is nogal, dit sê Kersfees. So dit is maar eintlik 'n baie goeie foto, 'n mooi foto. Die idee van die engele. Maar hy is nie vir my skerp nie. Is 'n 10 vir Monique. Jingle Bells. Pieter? Nou is dit ek. Jy kan sien is Kersfees decorations. Ek hou van die groen en die wit en die rooi klere. Is agtergrond is uit fokus uit, miskien nie ver genoeg uit fokus uit nie. En die sterretjie is ook daarby. Mens het soort van die Kersfees gevoel hier, so as mens nou dink dat dit Christmas decorations is daai. So ek sien wat die idee is, ek hou van die klere. Die 3 balle is skerp, so goed probeer. Welverdiende meriete. Dankie. Die laaste foto, Doggy Christmas. Ja, iemand sou baie gelukkig gewees het om hierdie doggie te kry as 'n geskenkie. Dit is 'n vreeslike oulike fotootjie hierdie. Met die Kersfeessak. Die hondjie se een oogie blink 'n bietjie. Ja, dis is 'n interessante fotootjie. Dit is heeltemal iets anders. Mense het dit nou nie verwag van 'n Kersfeesfoto nie, maar dit is 'n soort van 'n verrassing. Dit was lekker as 'n laaste verrassingsfoto. Baie mooi gedoen. Marie, dit is 'n baie oulike foto, hoor. Daar staan ho, ho, ho op die sak daar, so dit moet Kersfees wees. Ja. Ja, dit is baie. Ja, en daai goedjies lyk of hy liggies nog liggies ook is, het brand. Dit is baie mooi, wel gedaan, Marie, oulik. Ons kies net gou die wenners. Okay, dan die op die ope is dan Deidre met haar winter train. Baie geluk, Deidre. Baie dankie. En dan Ingrid met haar Kersfeeskoek. Ja, Ingrid het ongelukkig iets anders te aan, maar ons sal vir haar die boodskap deurgee. Sari kan maar vir haar boodskap stuur, hoor. Tino, gaan net terug na die boonste een toe. Ek maak so. Sê weer, gaan net terug na die boonste een toe. Daai oop skors. Ok, ek neem hom net af daar so. Oh, come on. Byt vas. OK, dankie. Jy kan sien dis nie ver verskil nie as jy nou almal vat wat kyk, ek gebruik top om die punte in te sit, maar as jy kyk al hierdie in top sal dit 12 wees. So daar is 11 wat 'n 12 gekry het, en dan daar so is Daar is nog goud, meeste mense het goud gekry. 9 wat 'n 11 het. Ok, ek wil nou vir julle die foto's gewys het. So dis die een van Ingrid wat dan gewen het. Ja, en daai die koek. Die koek. Baie mooi. Ja, is oulik, baie mooi. En dan hierdie ene, wintertrein. Maar baie geluk julle. Wag, ja sy. Daai geel op daai trein maak die foto. Ja, daai treine is eintlik ons publieke vervoertreine en hulle beweeg ongelooflik vinnig en hulle is op dieselfde gehalte as wat die goudtrein is. Maar ek was baie gelukkig met die foto. Ek moes gehardloop het vir hom, want die trein kom net daardeur een keer 'n uur. So jy het 'n vinnige trein met 'n selfoon afgeneem en hy is so mooi, so skerp. Ja, ja. Die iPhones kan nogal baie goeie foto's neem. Baie, baie mooi. Well done, well done. Jy sien ook die goeie foto raak. Ja, wanneer dit net wit en grys is, dan staan geel baie vinnig uit. Ja, waar. Maar jou ene foto was ook iets besonders geweest, Deidre. Die eende. Ja, was my baie mooi foto ook. Ja, dit is baie mooi. Ja, my meisie het in daar gestaan en vir hulle broodjies gegooi terwyl ek hulle probeer afneem, en hoe nader ek kom, hoe verder probeer hulle weggaan van my af. En dan moet jy brood die hele tyd gooi om hulle daar te hou. Maar dis my mooi. Dis iets anderste, jy weet. Dis mooi. Dankie. Nee, maar oor die algemeen was die foto's baie goed. Ja, Deidre. Iets 'n bietjie useless information. As ek sulke goed afneem, maar ek het nog 'n ouer kamera, hy het 'n pop-up flash. Dan pop ek die flash op en dan neem ek hulle af. Dit het geen effek op die foto nie, maar dit gee vir jou 'n bietjie glint in die oog. Ek sien die agterste een het so effens 'n blink kolletjie in die oog, maar die voorste een het niks nie. Dit is net 'n kol. Dan het jy die... Hierdie was nou 'n selfoonfoto nie. Of course ja, dis 'n selfoonfoto. My moer, okay, ek het vergeet. Ja. En jy kan nie verander in hom as jy hom in Nature inskryf nie. Maar selfoon het ook 'n flash. Maar ek het nog nie probeer nie, so moenie my quote nie. Open inskryf, sy kan hom in open inskryf en dan kan sy 'n glinster daar maak. Ja. En nog iets, by the way, kan mens selfoonfoto's inskryf in 'n salon? Ja, natuurlik. Ja, jy kan. En dan vra hy vir jou vir 'n rol, wat maak jy? Ek het al 'n salonaanvaarding gekry vir 'n salon. Ja, maar wat maak jy as hy vir jou vra vir 'n rol? Ja, nee, JPEG, jou selfoon is maar JPEG. Sien maar JPEG. Jou selfoon, nuwe Apples kan jy in rol afneem op jou selfoon. Ja, dis waar Jan, dis waar. Ja, dis waar. 'n Ander ding met die flash, ek weet as jy 'n pro foto flash het wat jy gebruik op jou kamera, ja. Daar's 'n app wat jy aflaai op jou foon. Dan kan jy daai selfde flash gebruik as jy foto's neem met jou foon. Dan gebruik hy nie die kamera, die foon se flash nie, maar hy signal jou flash om af te gaan. O, okay. Ja. Pieter, in ons salon het ons 'n sportafdeling gehad en die professionele sportfotograwe